Goedemiddag, het is lekker om vandaag hier samen met jullie te kijken. Zondag 10 november hier in Mosselbaai NG Kerk. Baie dankie dominee Henry dat jy ons uitgenooi. Ek Stefan Skutsie en samen met my Ferdie Swanepoel. Blij om samen met jullie te kan kijken. En ek en Ferdie bedien lekker samen. So ons gaan vandag net so bietjie ons story vertel en dan net lekker aanvul. So ek gaan sommer by my begin. Ja. Ek was 5 jaar oud geweest, het my ma vir my geld gegee om lekkers te koop, en toe ek terugkom, toe was my ma nie daar nie. As 'n klein seentjie van 5 jaar wonder jy wat jy verkeerd gedoen het, jy soek die fout hier binne. Nou wat ek 'n volwassen man is met 'n kind, wonder ek partykeer, was ek te stout, het ek met die koukies teen die mure gekraap, het ek nie my groente geëet nie. Maar as 'n klein seentjie weet jy dit nie, jy verstaan nie dinge tussen 'n egskeiding nie, jy verstaan nie grootmens goed nie. My pa het gedrink en teenoor my pa was 'n alkoholist gewees, en my beste herinnering van my pa was, hy het in die tronk gewerk, so hy was vol tronk tatoeëermerke. As hy by die aand by die huis gekom het, hy het vir ons kos gemaak, dan het hy een keer om die blok gedraag, en as my pa klaar is en hy begin drink, dan het hy nie ophou drink voordat die bottel sy nek gebreek is nie. Jy weet, as hy ook baie dronk is, dan kan jy hom sommer so buig ook, en kan ek die tatoeëermerke sommer so lekker inkleer. Maar ongelukkig het my pa drank alcohol liever gehad vir my. Ek onthou die dag wat ons kinderreis toe is, toe my pa nog, hy het altyd gedrink Klipdrof of Rietselou, dis al wat hy gedrink het, toe het hy met die bottel in die hand gestaan, en dis my laaste herinnering daai jare gewees van my pa. Eerste dag wat ek in die kinderreis is, toe moes ek leer beklei, en ek het my hele lewe lang nooit ophou beklei, ek het beklei vir alles wat ek in die lewe wou hê. En as jy in 'n kinderhuis sit, dan wonder jy wat's fout met jou, dat in hierdie biljoene wêreld met al hierdie mense, dat niemand jou lief het nie, dat jy so sleg is. En heel pad is die fout wat jy soek, hierso binne by jou, met jou. En in my tweede jaar in Standaard 4 het ek 'n vriend gehad, Benjan van die Westhuizen, en sy pa was Jan van die Westhuizen. Nou vir die jonger geslag wat nou online kyk, in ons tyd het hulle nie gevra of jy rappie speel nie, hulle het gevra watse posisie speel jy. En Jan was in die Guinness World Book of Records, hy is nog steeds in die Guinness World Book of Records, vir die persoon wat die meeste punte in 'n rappie game aangeteken, 88 punte, en toe tel het 3 nog 3 punte, hy het 14 drieën gedruk. En vir val Japie soos ekke was dit amazing geweest dat hierdie groot legend om oor my ontferm. Julle moet nou onthou, ek is 'n klein skraal oukie, en in ons tyd toe was die rolmodelle Jean-Claude Van Damme, Arnold Sylvester, allemaal groot geboude ouens, en Jan was 'n solid ou. En hy het hom oor my ontferm, maar ek onthou die dag wat ek my aan hom voorgestel het, toe het hy vir my gesê, want ek moes Stefan kon sê, toe sê hy, nee, Stefan is nie 'n man se naam nie. Jy is Stefans, en Stefans het geword wie ek is. Ag, ons het as 'n groep seuns Vrydag en Saterdag in die straat uitgegaan, so bietjie mense aangerand en lelik aangerand, maar later was dit nie genoeg nie. Later het was dit Woensdag, Vrydag en Saterdag. Later elke dag in die week het ek en my vriende uitgegaan en mense aangerand. En eventueel toe ek deelgeneem aan die ek net gou hierso vir die luisteraars stilstaan, in ons tyd was die land anderstaas nou. Ons het Donderdag kadette aangetrek. Daar was sulke pop-ups gewees met handgranate, kleefmyne en verskillende wapentuig wat die ANC gebruik het, en ons het geleer dit is hoe die wapens lyk wat die vyand gebruik. In ons tyd wou Boeta border toe gegaan het, en toe die regering verander het en ek en my vriende besluit het ons gaan nou optree en hulle terugkry vir wat hulle doen, toe was dit vir my geloofsoortuiging. Ek gaan nie praat in die geloof waaraan ek behoort het nie, maar ons was baie, baie racisties geweest. In my eerste 4 jaar, toe was ek in die 11 tronke geweest, ek het myself as 'n held beskou geweest, en die leefwyse het vir my gewerk. Ek het uiteraard ook bietjie vir bandiet, ek het bietjie baie bandiet geword, en betrokke geraak by goed, en ek onthou op 10 Augustus 2007,
Toe het ek nog die oggend dagga gesmokkel. Ek het toe nog draks gesmokkel. Ek het nooit besef gaan daai dag my hart vir die Here gee nie. Ek moet hier wil ek stil staan. Daar was so oud tannie Mari van Nieuwenhuis en ek het nou daai videoetjie van haar gesien. Sy het altyd vir ons gepreek en sy het eendag vir my gesê Jesus is lief vir jou. Ek het so by 'n muur gestaan en sê ek tannie, ek glo nie in die Christelike goed nie. Maar sterk Afrikaans, kwaad, bitter. En toe sê Jesus het jou nog steeds lief. Maande later het ek besoek gehad en sy het toe vir my 'n boekie gegee, so klein boekie, ou Daily Bread, en ek het hom in die asblik gegooi net om te wys hoe baie haat ek die Christen geloof. En toe ek in die program kom, toe het sy vir ons vertel dat sy haar eerste woorde was restorative justice is 'n Christelike program, want vergifnis is op die Bybel baseer. So as ons die klas begin, gaan ons bid, en as ons klaas gaan ons weer bid. En ek sê toe vir tannie, jy is my besig om my op te soek. Ek het al vir jou gesê, ek doen nie hierdie Jesus ding nie. Dit werk nie vir my nie. Maar in die kursus, ek het op baie stadium 3 kursusse gedoen, het ons, ons moes 'n appel teken en met 8 wurms. En op daai stadium van my lewe, kon ek vir jou presies gesê, wie se wurm in my lewe. Ek het gewoonlik my ma geblaam en my pa wat gesyp het. Ek het altyd almal geblaam buiten ek. Maar ek het daai dag besef, die enigste wurm in die lewe van Stefan Skutse, is Stefan Skutse. En ek het toe besluit om my lewe te verander en vir die eerste keer kon ek regtig in die program van Restorative Justice inkom. Maar ek wil gou weer hier pos. Een van my, soos ek nou sit hier so, aan my linkerkant het Eugene Kok gebly en hy het altyd oor vergifnis gepraat en dit nie vir my gewerk het. En die dag toe het ek nou besluit ek gaan my lewe verander, toe het ek na hom toe gegaan en ek vir hom sê, hoorie Eugene, ek nie 'n Bybel nie, en toe het hy vir my die Bybel gegee. En dan begin ons gewoonlik met die maklike boeke, en die maklike boeke is Matteus, Markus, want julle weet, Numeri is daarom baie ingewikkeld en baie name. En in Matteus 5 vers 23 en 24 staan, as jy jou offer na die altaar toe vat, en het val jou by dat jou broer iets teen jou het, laat staan die offer en gemaak vrede. En ek het besef, dat baie mense my haat. En ek het toe uitgegaan, ek nou in Jean toe gegaan, hy het my gehelp met 'n brief skryf, en ek het vir die eerste keer in my lewe hierdie dinge rondom versoening baie ernstig opgegaan. En ek gaan nou baie tyd spring, en dit het toe so gebeur, dat ek my eerste slagoffers ontmoet het in 2009, ek het later was daar vredestrein, en nog later was daar 'n vrou wat gesê het, I hate you with a passion. My sien, sy het nooit iets gesê wat ek nie weet nie. My ma het my gehaat, dis kom sy mans boom my verkies het. My pa het my gehaat, dis kom my alkohol liever gehaat het as vir my. En ek myself gehaat. En dis hoe my journey begin het, en ek moet ook net gaan hierso stil staan. 2 jaar later, eweskielik te verskyn my naam op 'n parool bord, en op daai stadium met my lewe so gewerk, elke 2 jaar gaan ek in vir 'n vormpie, en ek kry 'n datum, en ek kom oor 2 jaar terug. En die paroolraad, hulle het gesê dat die vrou wat gesê het, I hate you, gaan jou sessie bywoon. En almal het geweet, julle kan ons maar indink, hierdie ou gaan die parool kry nie. En hulle het my tweede kans in die lewe gegee. Ek onthou daai dag, vir die eerste keer en ek rond het nou af van 18 jaar, 6 maande kon ek my skoene uittrek en op gras loop. Vir die eerste keer in 18 jaar, 6 maande kon ek 'n boom sien, aan die boom vat, 'n blommetjie sien, om pluk en ry. En dis ook my tweede kans in die lewe begin het, en julle kan my indink, 'n ou wat so lank in die tronk was, het niks nie. Ek het nog 7 dae in die tronk gebly, en op 'n Sondag, ek moes vrygelaat word op 12 Januarie, op 19 Januarie, 2015, toe kom die paroolbeampte na my toe, en sê my, Stefan, sê jy nie môre huis toe gaan nie, moet jy jou vonnis klaarmaak. Nou, julle kan indink, ek wil nie in die tronk doodgaan nie, maar ek spang om vrygelaat te word, ek spang wat mense van my gaan sê, en ek het gedink, almal gaan my herken as ek buite is, en maar ek kon nie tronk dood gaan nie, en dis hoe ek uit is, die eerste keer wat ek in my ma se huis geloop het, toe loop ek deur die huis om te kyk of my ma nie iets het van my nie, maar sy het niks nie. Ek het foto's gesien van my sissies, van my sissies se kinders, maar niks van my nie, en dit het vir my gevoel of my ma my heeltemal uit haar lewe uitgeskryf het. Maar ek het my ma neergesit op 'n moedersdag daai jaar, en ek het my ma se voete gevat en ek het haar vergewe. En alhoekom ek dit noem, want vergifnis het 2 kante. Ek moet ook ander mense vergewe. En ek gaan die storie net nou eers hier pause, want ek kan ver die vloei sommer so lekker in, en dan gaan ek kom net nou vasmaak, want ek weet julle almal wonder, waar is ek nou in my lewe? Ja, ek dink as julle Stefan se lewe
hoor, dan hoor jy iemand wat verkeerde besluite en keuses gemaakt het, iemand wat nie geweet het wie hy is nie, en Jan gee aan hom 'n identiteit, jy is nou Stefans, jy is 'n man, jy behoort vir die eerste keer in sy lewe, voel hy behoort, en van daar af kon Jan die identiteit van 'n bomplanter vorm, 'n verrekse bomplanter. Maar ek dink as jy net nou verder hoor, na sy verhaal, dan gaan jy besef, wat is die genade van God, om 'n mens soos hy, 'n tweede kans te gee. En ek wil jou 'n bietjie vertel van my lewe, en my verdwaalpad, en aan die einde van dit gaan jy hoor, dat wat is genade, dat God se liefde so ver strek, dat hy twee mense soos ons, wat verskillende lewens gelei het, daai het mekaar nie geken het nie, maar dat hy ons gaan haal, daar waar ons is. Ek was weer, so Stefans het nie 'n pa, of hy het 'n afwesige pa gehad, hy het 'n pa gehad, maar eintlik nie 'n pa nie, oor sy pa die hele tyd maar met alkohol en dinge besig is, wat ook maar sy eie geveg gehad het, sy eie dinge. My pa wees, toe ek jong was, ek was 12 jaar oud, is dan 6, 12, 13, en toe is my pa na myn ongeluk dood. En die dominee het mooi bedoel, en hy het kom probeer troos, en hy het gesê, God het die mooiste blommetjie gepluk, en ken mos God se wees nie, ons ween nie, ons sal eendag verstaan. Maar 'n jong seun het dit nie so verstaan soos hy bedoel het nie. 'N jong seun het verstaan, God het sy pa doodgemaak. En ons lewe het eintlik maar uit mekaar geval. My ma kon dit nie hanteer nie, sy kon nie oor dit kom nie. Ek het gevoel as jong seun, ek moet nou die pa in die huis wees. Ek moet die verantwoordelikheid vat, want ek het twee ouer en twee jonger sissies gehad. En ek kon dit nie reg kry nie. Ek kon nie soos hy wees nie. Ek onthou, net kort na my pa se dood, het my swaar, my suster, geslaan, nogal in die kamer van my pa, en sy het geval op die bed, ek sal nooit vergeet, aan die kant van my pa, en ek kon niks doen nie. Ek was te klein en ek was te maar, ek het 'n hokkiestok gegryp, maar ek was niks werd nie. En ek het gedink, maar as my pa hier was, sou jy dit nooit gewaag het nie. So, ek het opgegroei, en in my was hierdie woede, in my was hierdie kwaad, in my was hierdie bitterheid. Hoekom het God my pa gevat? Wat is ek minder werd in sy oë as iemand anders? Hoekom het hy nie iemand anders se pa gevat? So dit beteken, daardie ander seun moet beter wees as ek. Ek bedoel, as daar pa seun dag was, ek kon nooit so pa seun dag bywoon nie, want ek het nie 'n pa gehad nie. Ek kon nie, as ek hoor hoe ander maats, wat hulle saam met hulle pa gedoen het, ek kon dit nie doen nie. Maar jy weet hoe werk die lewe. Die lewe gaan aan. Die lewe staan nie stil vir 'n Stefans nie. Die lewe staan nie stil vir 'n Ferdie nie. En ek het opgegroei en ek het later gaan studeer en ek het law studeer en my grade gekry. Maar in my was altyd hierdie verlange na my pa. Ek kon dit nooit verwerk nie. Maar ek kan nie met God oor dit praat nie, want hy het dit besluit. Hy het dit gekies. Dit is sy beste wil. Ek sal eendag verstaan. En ek wil nie met God in argument betrokke raak nie, want ek het hom eintlik nodig in hierdie tyd. Hoe survive jy? Maar in my het 'n ander ding gegroei, en dis 'n vrees. 'N vrees, wanneer slaan hy weer toe? Wanneer sien hy weer 'n mooi blommetjie in iemand se tuin en dalk in my tuin en hy kom pluk hom? Ek het later my vrou ontmoet en ek was 'n pragtige jong meisie, later twee dogters. En maar namate ek hulle meer en meer lief gehad het, in daai mate het die vrees al hoe groter aan my begin naag. Sê nou hy kom agter hoe lief ek hulle het en hy kom vat een van hulle. Sê nou. Ek het gelewe 'n lewe van vrees waarin ek enige tyd 'n oproep verwag het dat een van hulle gaan dood wees. Menigmaal in my gedagtes het ek hulle begrafnis al bygewoon. Ek hoor 'n stem met my praat soos ek met jou praat en hy sê vir my, Ferdie, ek roep jou, jy moet vir my kom praat. En wat ek nie kan verklaar nie, is ek weet
dis Jesus. Onthou, ek is 'n ateïs, ek glo nie in God nie. Ek het dit al so lank gelewe, ek het dit al gesê so lank en ek is nog 'n lawyer. Ons glo nie goed nie, ons bewys dit. Maar toe hy met my praat, toe weet ek dis hy. En dit is asof daar die vertrek, asof daar die beste wat ek het kan beskryf, is asof daar 'n liquid love, liefde, net oor my spoel, in my, dit voel of die liefde elke deel van jou mens wees vol. Jy is heeltemal oortrek in jou net liefde. En ek weet, dis hy. En ek weet, ek sê vir hom, Here, as ek hier omdraai, weet jy, ek gaan nooit weer terugdraai nie. En ek vra hom sekere teken, en hy het later die tekens vir my gee. Hy is dan so dom. Hy is in sy teenwoordigheid en dan vra hy tekens. En ek het daar gegaan en ek het my teruggaan na die huisie toe en ek het op my knieën gegaan, ek het my lewe vir hom gegee en in die middel stop ek. Terwyl ek my lewe vir hom gee, sê ek, Here, ek het 'n probleem en ek hoor sy stem, hy sê, wat? Ek sê, maar ek kan nie net glo nie. Hoe glo jy as ek geprogrammeer is om nie te glo nie, maar om te bewys? En hy sê, probeer net, en ek sê, maar ek kan probeer. En daar het my journey heeltemal verander. En daar het ek om begin leer ken. Maar wat my so beïndruk van hom, van Stefans, van my in ons beide geval, al is het verskillend, al is het jare uit mekaar uit, is ons al twee het 'n verwronge beeld van liefde gehad. Ons al twee was woedend en het gehaat en het genodig gehad om mense en situasies en dinge te vergewe. En hierdie God kom, weet julle wat, hy het nog nooit met my kom praat oor my sonde, gesê, hier's ek, jy sê ek se Mickey Mouse God, hier's ek. Weet jy wat, hy gee net liefde, want twee jong verdwaal seuns het nie liefde verstaan nie. En daar, dit is wat genade gaan, en dit is waar my journey, en dit is waar Stefan se journey begin het. Ja, en soos Ferdie nou gesê het, is twee uiterste stories van iemand wat in die tronk draai en iemand wat teen God draai, wat eintlik een storie is. Mense wat God ontdek het en ek wil gou vir julle iets verduidelik. Ferdie, ek sê hy is my mentor want hy weet meer goed van my tronk af as my vrou en enigiemand anders. As jy so ry, wil jy soms bietjie binne net skoonmaak en dan soms het jy klankbord nodig. Maar nadat ek vrygelaat is, het ek 'n woonstel gekry en julle kan nou nie sien nie, maar ek kuier nou saam met Ferdy en ek sien nou 'n strand. En dis mooi, maar die eerste ding wat ek vir my moes koop, was gordyne, sodat niemand kan sê, sien ek het niks nie. En ek onthou, een keer het die bewarers kom doen huisbesoek en een keer as hulle kom, dan vra hulle, hoe gaan dit dan, Jokkie, en jy sê, dit gaan goed, maar jou yskas het niks nie. Jy het niks nie, jy loop weg toe, jy loop terug. Maar elke liewe dag kon ek my kop neerlê en weet dit is goed. Want ek was nie in die tronk nie. Ek het geleer dat God is God, nie vir wat hy vir ons doen nie, nie vir wat hy vir ons gee nie. Nie wat ons by hom kan kry nie, maar wie hy is, dis sy karakter. Hy is net goed. En ek was 4 jaar alleen gewees en ek gaan nou nie vandag oor skuldgevoel praat nie, maar ek het 'n groot tyd ver in my ontmoet het, het ek 'n groot skuldgevoel gehad, uiteraard oor die misdaad, maar die eerste keer wat ek my vrou gesien het, toe beleef ek iets van goedheid. Ek moet net gou stilstaan in die tronksel waar ek laaste gebly het, het 'n gevangene voor my, ek hou eintlik af van om te sê bandiet voor my, Jeremia 29 vers 11 geskryf, en ek weet nie of jy weet wat daar staan nie, maar daar staan, ek weet wat ek vir jou beplan, voorspoed en nie teespoed nie. Nou as jy in 'n enkelsel bly, 23 ure dag toegesluit, jy gaan nog steeds koud water bad, jy gaan nog steeds pap eet, jy gaan nog steeds al jou bende goed, dan glo jy nie lekker na die Bybelvers nie, inteendeel, jy wil hom uitskeer. Toe ek vrygelaat is, toe besef ek iets van God se genade, ek weet wat ek vir jou beplan. Toe ek my vrou ontmoet, toe weet ek God weet wat hy beplan. Toe ek jaar later my kind vashou, toe weet ek God weet wat hy vir ons beplan. Waar ek vandag sit, in Januarie, is dit 10 jaar terug, 'n dekade terug wat ek vrygelaat is, wat ek vir jou kan getuig dat God weet wat hy beplan. Wat ek wel geleer het in hierdie tyd is dat my persepsie het verander. Daar was kere wat ek op Facebook gegaan het en ek het na my vriende gaan kyk wat saam met my op skool is. Ek weet nie of jy dit ook doen nie. Google, waar is hulle nou? En dan kyk ek eers, kyk hoe goed is hulle lewe.
En dan raak ek kwaad vir myself vir al die verkeerde keuses en ek raak kwaad vir Jan en ek raak kwaad vir almal. En daai aande gaan slaap ek op die straat, want terwyl ek in die tronksel was, toe het ek gedink, Here, ek wens net ek kan 'n kar se ligte sien. Nou die vrouens wat nou hierna luister, julle gaan nie verstaan nie, maar daar's iets aan 'n kar. Vir alles sy geluid maak die engine dan klop 'n man se aard. En ek was happy om net die ligte te sien. En terwyl jy op die grond slaap, dan kom die realiteit net terug. Dit is nie waar nou in jou lewe is nie. Dis nie waar deur jy gaan wat saak maak nie. Dis saam met wie jy dan is. Ons lees in die Bybel dat Josef sê hulle was in gevangenskap, die Here was met hom en hy suksesvol. Ek weet nie waar jy nou in jou lewe is nie. Ek weet nie waarmee jy worstel nie. Al wat ek vir jou kan sê, God is goed. En God is net goed. En dit is vir my sy onbeskryflike genade. Ja, ek dink baie keer lewe ons liefde verkeerd uit, want ons verstaan nie liefde nie. God is liefde. Ons het lief. En baie maal gee ek self liefde verkeerd weer. Of ons ervaar dit verkeerd, want dit is nie goed maak dit seer kry goed. Gaan nie noodwendig oor wat ek sê of bedoel nie. Dit gaan oor hoe jy wat seerkry dit ervaar. En partymal kan ek nie 'n ding so bedoel soos jy dit ervaar nie, maar jy sit met daai letsel. Die dominee wat kom troos het nooit dit bedoel en ek kan nie eintlik dink hoe kon ek dit so verstaan nie. Maar dit het 'n letsel by my gelos dat God het my nie lief nie, of ten minste nie so lief soos ander. God se liefde maak seer. God se liefde maak vat weg. Want hoe kan jy 'n minstuk van dieselfde waarde uitrou as jy nie weet wat is die waarde van die minstuk nie? So dis so hierdie dinge wat jou seer gemaak het, hierdie dinge wat jou gebring het waar het is het eintlik iets van jou Stefans van jou identiteit gesteel. O, ja. Iets van jou waarde. Jy wat Stefans is, het minder waardevol gevoel as 'n ander seun oor dit wat jou ma pa kleuterskool weet ook al aan jou gaan nie. Maar selfs na die tronk, as daar ergens 'n bom in die wêreld ontplof, dan WhatsApp my vriende my en sê hy bom hier, daar 'n bom ontplof. En hulle vergeet ek kyk na enige bom ontplof van as ek die terroris. Ja. En ek moes op 'n stadium kom en sê hoorie, ek het daai boek afgehandel. Die Here het my vergewe en ek beweeg aan. Obvious gaan ons terug. So eintlik so as oor versoening praat, is dit belangrik om ook van waarde te praat en dan ook identiteit. En Stefans moes sy waarde ontdek. Wie is die werklike Stefans? Is hy Stefans die bomplante? Is hy Stefans die bandiet? Is hy Stefans parool? Is hy Stefans net 'n pa? 'n man? My vriend, wie is Stefans? Wie is Ferdi? Is hy 'n godhater? Wie is jy? En vir my moes ek gaan soek en Stefans moes soek na wie is ons? En watse waarde het ons? Want jy verstaan, ek moet my waarde bepaal. En dis hoekom Jesus sê, hy sê vergewe. Hy sê, jy moet God lief hê. En jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar as jy nie jouself lief hê nie, hoe kan jy jou naaste lief hê? Watse waarde kan ek op iemand anders wat my te na gekom het sit as ek nie eers weet wat is my waarde nie? En ek het agtergekom en ons kan ongelukkig nie daarop ingaan nie, maar dat ons almal is gemaak en geskape na die beeld en gelykenis van God. So die waarde wat God op my en op jou gesit het, die waarde wat hy op Ferdi die godhater, op Stefans die bomplanter gesit het, is 'n seun van God. Hy was bereid om sy eie lewe te gee vir my. Sy lewe, sy waarde was my waarde. Sy waarde was Stefans se waarde. Hy het nie vir Stefans gesterf nadat Stefans sy lewe vir hom gegee het. Hy het ook nie vir my gesterf na my bekering nie. Hy het vir my gesterf aan die kruis toe hy geweet het wat ons twee gaan doen. Dis die waarde wat op jou is. Hy sit dieselfde waarde wat op hom is, op ons. Maar ek wil vir jou sê, hy het dit ook op die persoon gesit wat jou te na gekom het.
Want hy sê, toe ons nog sondags was, het hy vir ons gesterf. So die waarde, as jy moet eers na God toe gaan en by sy voete sit, vergeet wat mense van jou of oor jou gesê het, vergeet hulle wat jou seer gemaak het, wat sê God van jou, en dit lees jy in sy woord. Maak dit jou eie, gaan sit by hom, gaan in verhouding met hom, en laat hy jou leer hoe hy jou sien deur oë van liefde en genade. En dan vat jy daai waarde, dis jou identiteit, 'n seun en 'n dogter van God. En dan begin jy met dit werk. En van dit af versoen jy. Van dit af gaan jy na die persoon wat jou te na gekom het. En jy dink, maar dis hoe God hom sien. Ek sien hom nie so nie. Ek voel nie so oor hom nie, Stefans. Maar dis hoe God ook vir Jan gesien het. Ja. En om te dink wat die mense soms vergeet vir die. Dis hoe die victims wat na my gekyk. Ja. Ja. Hoe kan die Here en so in tog as ek hier? Ja. So versoening beteken dood eenvoudig om jou eie waarde te ontdek, nie volgens jou of mense nie, maar volgens wat God sê. En om dan daardie waarde in ander mense te sien, en dan eers kan jy minstukke van dieselfde waarde uittrek. Dan kan jy vrede maak binne in jou. En ek sê weer, vergifnis beteken nie, jy gaan nie weer onthou nie. Glad nie. Maar wanneer ek weer onthou en daai emosies my wil beheer, dan herinner ek hulle op daai oomblik aan die dag wat ek vergewe het. Versoening beteken nie, jy gaan met daai ander persoon hand om die blaas loop en hierdie liefdesverhouding hê. Dit beteken nie. Versoening beteken, ek gee daai persoon vry, ek spreek hom vry en ek gee hom die reg om ook net soos ek God se liefde en genade te kan ontvang en om in God se guns en seën te kan loop. Dis versoening, dis vergifnis, dis liefde en dis genade. En dis genade. Baie dankie dat julle saam met ons geluister het en baie dankie aan die kerk wat ons uitgedaag het.